is dit nie 'n wonderlike môre nie? Hallo, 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 hoe gaan het met jou? Ach Tommy, met my gaan het nie so goed vandag nie. Ek weet nie, ek voel net nie gelukkig nie. Ja, dit lyk of iemand jou met 'n plank geslaan het, jong. Jy lyk nie baie goed nie, wat is verkeerd? Tommy, ek weet nie, die afgelope ruk aan wonder ek, en ek is nie baie tevrede hoe ek lyk nie. Haai, jyna, hoe kan jy dit sê, jy dan sulke mooi blonde hare? Nee, ek wens baie, ek lyk soos Anja liever, Anja is prachtig, prachtig. Ah, jong maaikies, wat dink jylle? Is Tersia lelik? Sy dink lyk my so. Tersia, nee, weet jy wat? As 'n mens jou self nie kan lief hê nie, en nie van jou self hou nie, hoe kan jy van ander mense dan hou? Ja, Tommy, ek sukkel rarig om lief vir myself te wees, daarmee sukkel ek rarig. Weet jy wat? Ek het gehoor hier met Kosmos tyd is het mos die beste tyd van die jaar, dan sy paasfeest, en dan het Jesus vir ons sondes betaal. Ja, Tommy, ek weet daarvan. Onthou jy, ons het laas week daaroor gepraat. Ja, ek onthou, ons het oor die kosmos gepraat laas week. Ja, maar weet jy, daar is 'n ander betekenis van paasfeest, en dit beteken, dat die Here 'n pad na sy hart vir ons kom oopbreek het. Na sy hart, na Jesus se hart. Ja, hy het al die goeders kom wegvat, en hy sê, as jy die pad na God se hart vind, dan gebeur daar wonderlike dinge met jou. Weet jylle dit, maatjies? Weet jylle dat as 'n mens die pad na God se hart vind, deur die kruis van Jesus, gebeur daar wonderlike goed met jou? Jete, Tommy, maar dis wonderlike, wonderlike nuus. Ja, ja, ek moet jou vertel, hulle sê, en as jy daai pad deur die kruis na Jesus se hart toe gevind het, dan vind jy die pad na jou eie hart. Jy na my eie Tersia se hart. Tersia se hart, en weet jy, hulle sê die mens, die oomblik as jy die pad na jou eie hart gevind het, dan begin jy vir jouself lief word. Eers vir God lief word, en dan begin 'n mens van jouself hou. En dan kan jy in die spieël kyk en sê, woe, maar dit is dan die beste Tommy wat hier staan. Ek like my hare, ek like my ore, ek like my klere, ek like sommer alles. Jete, Tommy, dit laat my baie beter voel. Ek begin sommer nou van Tersia van myself te hou. Ja, kom ons bid, Tersia. Ek wil saam met jou bid. Here, kom help vir Tersia dat sy die pad na u hart vind. Want as sy daai pad gevind het, ja, Jesus, dan gaan sy vir u lief word. En die oomblik as dit gebeur, Jesus, dan word 'n mens vir jouself ook lief. Amen. Amen. Maar Tommy, ek dink ons baie maatjies wat voel soos ek gevoel het net nou. O ja, ek sien daar sit julle, kyk hoe sit julle. Jy dink jou neus moet kleiner en jy dink jou oë is te groot en jy dink jou hare is te die mekaar en jy dink jy moet aan 'n ander huis gebore word. Nee, ek sien julle daar en daar is sommer van hierdie ou klomp groot mense wat ook hier so sit wat dink hulle is die lelikste ding op aarde. Hulle kyk in die spieël en hulle sê hulle, "Ag, ek wens net my spieël wil verdwyn." Nee Tommy, dit is so, ek dink daar is maatjies, maar nou moet hulle mos weet, deur Jesus kan ek van myself hou. Ja, maar weet jy Tersia, hoe het jy net nou gevoel toe ons sê die Here moet 'n pad oopbreek na sy hart? O, ek voel sommer so warm in my hart Tommy, warm. Ja, dis 'n teken dat jy nou, dat die Here se hart vir jou oop is, en as jy nou vir hom lief is, dan gaan jy vir jouself lief wees. Dit werk so maatjies, en weet julle wat is die wonderste nog ooit? Die oomblik wanneer 'n mens van jouself begin hou, dan kan jy ook ander mense begin lief hê. So, dan gaan ek meer hou van die maatjie wat lelik is met my en iemand van wie ek nie baie hou nie. Dis 'n feit, hulle sê dan breek dit sommer die paadjies na ander mense se harte ook vir jou oop. En die wonderlikste ding is, selfs na mense wat boelies is en mense wat slegte dinge doen en selfs na jou vyande, sê die Here, dan kan jy hulle ook lief
hê. O, Tommy, ek voel nou so gelukkig. Kom ons gaan speel daar in die kosmosse. Ja, ons gaan in die kosmosse nou speel. Maatjies, het julle bietjie gaan kyk na die kosmosse? Het julle gekyk hoe mooi lyk dit? Dit is 'n astere kosmos en onthou, kosmos beteken dat daar 'n nuwe begin is, het ons laas week gepraat, maar dat daar ook harmonie in ons harte kan wees met God, met onsself en met ons maatjies. Ja, maatjies, ek hoop julle het bietjie saam mama en papa gaan ry en na die kosmos gaan kyk. As julle nie het nie, vra hulle die naweek om julle te vat. Weet julle maatjies, ek en Tersia wil hê julle moet almal saam met ons nou bid. Bid saam met ons. Liewe Jesus, help Suid-Afrika dat hulle u hart se pad sal vind. En dan gaan hulle hulle eie hart se pad vind en dan gaan ons vir mekaar lief word in hierdie land. En dit gaan 'n wonderlike wonderlike ding wees. Amen. Amen. Tata maatjies, tata. Tata julle, maar moet ons nie net 'n liedjie sing nie, Tersia? Is daar nie 'n liedjie van mooi wees nie? Jette Tommy, ek ken nou nie so liedjie nie. Ek is die mooiste seentjie in die hele land. Jesus het my mooi gemaak aan die ander kant. Hoe klink dit vir jou, Tersia? Jette Tommy, ek hou baie van jou liedjie. Jy's die wonderlikste maatjie en ek somme weer lief vir jou. Ag, dankie Tersia. Maatjies, onthou kosmostyd is paastyd. En deur die kruis word paaie oopgemaak na God se hart, na jou eie hart en na al die mense in ons land se hart. Tata julle, mag dit 'n wonderlike tyd vir julle wees. Bye. Tata maatjies, tata.